Hierdie boodskap is vandag weer vir iemand bedoel daar buite wat nodig het om dit te hoor. Het jy al ooit gevoel dat jy regtig alles doen? Het jy al gevoel dat jy regtig waar jy saai? Jy is humble, jy is kind, jy is vriendelik, jy bring die warmte van Jesus uit na die mense toe. Jy doen wat die Heilige Gees vir jou vra om te doen. Maar bo en behalwe dit voel dit net nooit, jy kom iewers nie. Bo en behalwe dit voel dit net, die Here sien jou nie raak nie. Want jy doen al hierdie dinge, maar niks in jou lewe kom tot op 'n goeie punt nie. Dit voel vir jou, jy gaan net aanhoudend in hierdie warrelwind in, en jy draai net in die ronde, in die ronde. Maar jy steek jou hand uit om ander te help. Jy is daar, jy is die oor, jy is die skouer, en tog staan jy alleen. So ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, moenie opgee nie. Moenie voel dat jy alleen staan nie. Moenie dink jy staan alleen nie. Die tye wanneer jy so voel, is die tye wanneer die Here agter jou staan, besig om te werk. Hy is besig om die dinge vir jou oop te sluit. So byt net vas. Hou vas aan daai garingkie van daai soem. Moenie daai garingkie laat gaan nie. Hou net aan daai garingkie vas. Want weet jy wat, wanneer jy regtig voel, jy doen al hierdie dinge en niks in jou lewe gebeur reg nie. Jy het nie 'n skouer nie, jy het nie 'n oor nie, jy het niemand daar vir jou nie. Dis daar wanneer jy ontdek waar daar mense regtig daar is vir jou. Mense wat jy die minste dit van verwag. Mense wat jy eintlik regtig dit nie van verwag het nie. Staan op en hulle is daar vir jou. En hulle tree in vir jou. En die Here werk so bewonder of asemrowend deur hulle, dat dit regtig die woord wat hulle vir jou gee, uitkom om te sê, sonder dat jy met hulle gepraat het, kom die woord van die Here deur hulle monde en hulle bevestig en confirm dit wat liewe Jesus besig is om agter die skerms te doen. So ek wil jou bemoedig vandag en vir jou sê, weet jy, hou vas aan daai soem. Hou vas aan daai soem en moenie daai garingkie laat gaan nie. Want ja, die Here werk. Jy mag dit dalk nie nou sien of ervaar nie en jy mag dalk voel, weet jy, jy moet nie doen al hierdie dinge, niks in jou lewe gebeur nie. Maar hy werk. Hy werk regtig agter die skerms en hy staan in en hy daag op vir jou. So ek wil net 'n oombliekie vat en net bid en net jou voor die Here se voete neerlê. My liewe Here Jesus, ek kom vandag en ek bring hierdie persoon voor U. Liewe Jesus, hulle voel mismoedig, hulle voel down, hulle voel verlate. Maar my Hemelse Vader, ek bid en vra dat U vandag 'n besonderse oomblik sal vat om net by hulle te kom stil staan. Dat U vandag sal neem en U liefde, U goedheid, U guns, U warmte net om hulle sal laat draai. Liewe Here, laat elke wolk wat hulle vandag sien 'n teken sal wees, 'n spesiale prentjie sal wees wat vir hulle net sal bevestig dat U hulle raak sien vandag. Here Jesus, hulle aardekruik mag dalk leeg voel en hulle mag dalk voel, weet jy, hoekom doen ek al hierdie dinge as niks vir my uitwerk nie. So my Heilige Gees, ek bid en vra, kom gee hulle vandag die bemoediging, kom gee hulle vandag die erkenning, kom gee hulle vandag daai liefde wat U vir hulle uitgehaal het. Liewe Here Jesus, kom tel hulle vandag op, maak hulle kannetjies vol, bring hulle tot in U teenwoordigheid en laat hulle voorwaar net 'n moment of rest and peace in U teenwoordigheid kan ervaar. Liewe Here Jesus, vou hulle toe, hou hulle op die skoot vas en breek vandag die kettings wat om hulle is, breek dit vandag af en laat hulle vandag net in absolute rejoicing moment, in 'n absolute blydskap net in die teenwoordigheid sal kan uitbreek. Liewe Here Jesus, seën en salf hulle en wees vandag saam met elkeen. Ek bid dit in die heilige naam van Jesus. Wees geseënd en gesond julle.